Het jy al na mense gekyk en die blydskap wat binne in hulle is bewonder, daai vreugde wat in hulle borrel, gedink, sjoe, ek wil dit ook hê. Weet jy wat in Psalm 16 staan daar? By U is daar oorvloedige blydskap, uit U hand kom net wat mooi is. Ja, wat hierdie Psalm wat Dawid vir ons sê in Psalm 16 is dat ware vreugde, ware blydskap kom van God. En ons kry dit net by hom. Interessant as jy kyk na hierdie Psalm 16, dan nêrens hang hierdie vreugde af van omstandighede nie. Inteendeel, hierdie vreugde kry jy, hierdie blydskap het jy te midde van jou omstandighede. Met ander woorde, dit kan chaos in jou lewe wees. Dit kan vir jou voel, maar jou lewe val uit mekaar uit. Maar by God kan jy nog steeds daai blydskap en vreugde vind. Baie mense en ek en Kleis voel maar alles moet perfek wees, nou. Dan kan ek eers gelukkig wees, dan kan ek eers daai blydskap en vrede beleef. Maar weet jy wat, dit is net op vakansie, miskien daai 2 weke wanneer jy by die see is, wat alles in plek is en alles wonderlik is, wil jy regtig nou net vir 2 weke van jou lewe gelukkig wees? Nee, gaan na God toe. En soos die psalmdigter in Psalm 16 sê, put daai vreugde, kry by hom, daai blydskap wat oorborrel na ander mense toe. Party mense dink, maar weet jy wat, geld, dit is wat my gelukkig sal maak. En ja, geld maak die lewe bietjie gemakliker, né? Maar sjoe, iemand het een keer gesê, daai man is so arm, al wat hy het is geld. Ja, geld maak ons definitief nie gelukkig nie. Daai ware vreugde, ware blydskap kom van God af. Ek het al gevind in my eie lewe, wanneer ek vreugde begin kry, wanneer vreugde begin opborrel binne in my, is wanneer ek begin fokus op dit wat ek het, en nie gedurig fokus op dit wat ek nie het nie. Mens kan so maklik onvergenoegd raak, as jy die heeltyd vir die Here sê, maar ek het nie dit nie, en ek kort nog dit, en ek wil nog op daai mooi huis bly, en ek wil nog in daai mooi kar ry. Maar as mens begin dankie sê vir dit wat jy het, dit wat jy baie keer sommer net vanselfsprekend neem, dan begin vreugde in jou opborrel. My man Siebert het onlangs begin sig verloor, basies blind geraak in sy een oogie. En ek dink ons albei en ons gesin het net weer begin besef, weet iets so sig, hoe kosbaar dit is. Iets wat ons sommer vanselfsprekend vat. Ek staan die oggend op en ek kan sien hoeveel ons het om voor dankbaar te wees. Die feit dat mense werk het, die feit dat jy 'n dak oor jou kop het, die feit dat jy gesond is, die feit dat jy pragtige kinders het of in 'n gesonde huwelik staan. Daar's soveel om vir die Here voor dankie te sê. En wanneer mense begin dankie sê, wanneer jy jou seëninge begin tel, dan kweek jy vreugde in jou binneste. Interessante navorsing wat 'n rukkie terug gedoen is. Hulle sê dat mense wat gedurig kla, daai geklaarheid tas 'n gedeelte van jou brein aan, wat jou help met probleemoplossing. So as jy die hele tyd kla, gaan jy later begin sukkel om probleme op te los, en dit is medies nou bewys. So kom ons raak dankbaar, en ons kla minder, en ons is minder onvergenoegd. Nog iets wat by my vreugde kweek, is wanneer ek dien. Wanneer ek vir iemand anders iets beteken, dan voel dit vir my, sjoe, ek maak 'n verskil, en dit laat vreugde in my opborrel. En weet jy wat, Jesus het dit ook gesê, in Johannes 13, was hy sy disippels se voete. En nadat hy hulle voete gewas het, dan sê hy, doen soos ek doen, met ander woorde dien, want dis wat hy nou net gedoen het. En julle sal gelukkig wees. Gaan lees dit vanaand, dit staan in Johannes 13. Ja, om diensbaar te wees, kweek ook vreugde en blydskap binne jou.